gemeente. Dit is weer Sondag en is tyd vir ons aankondigings. Heel eerste, woehoe, ons bouprojek. Ons bouprojek is besig om baie goed te verloop. Of dan nou anderste, projek 500K. Kom, ons gaan kyk wat het al als reeds verander en dan deel ons ook sommer 'n bietjie van wat nog gaan verander. So kom kyk. Eerstens, ons het nuwe vloere. Ons is super opgewonde oor ons nuwe vloere en julle is ook opgewonde oor die nuwe vloere want ons het soveel terugvoering van julle gekry wat vir ons sê dit lyk fantasties en ons het self al besigheidskaartjies uitgedeel van die persoon wat die vloer gelê het. So ons absoluut celebrate ons nuwe vloere. Dit maak 'n reuse verandering. Soos julle weet is al klaar die ligte gedoen, alles is LED en dit bespaar krag want ons ligte is maar 90% van die dag aan. So dit was nogal belangrik vir ons. Kyk net hoe mooi lyk die vloere. So dit is dit. Soos julle weet het ons al die aanwysingsgoedjies gedoen. Mooi vloere. Die auditorium is nou weer mooi uitgeverf met ons muurliggies. Ons is so opgewonde. Hierdie is ons koffie en kuier area. Ons is baie opgewonde daaroor ook. Julle sal nou al reeds op Sondag gesien het dat ons begin tafels uit te sit en ons bemoedig julle of regtig encourage julle om saam te kuier, om dan tafels en 'n koffietjie te deel en stories te deel. Fellowship is vir ons regtig baie belangrik. So een van die dae gaan 'n ander tafeltjies hier sou wees met stoele en dan gaan dit 'n properse, ek wil amper sê kafee atmosfeer wees. 100% vir jou om te kan kuier met jou medemens. En ook natuurlik, jy is meer as welkom om nog steeds hier te sit op 'n Sondag terwyl jy die diens ervaar, want dan kan jy lekker notas vat as jy iemand is wat hou van notas vat tydens die diens. So, dis 'n wen-wen vir almal. Kom kyk. Die volgende bouprojek wat ons gaan doen, of nou nie regtig bouprojek, maar die volgende ding wat nou van sement gemaak word en wat 'n bietjie mannekrag nodig het, is ons rolstoel oprit. Dit is iets wat regtig baie belangrik is en ons het al baie van ons senior burgers gekry wat vir ons gevra het, wanneer kry ons 'n rolstoel oprit hier? Nou, kom stap ek by. Ons sal sien dat die trappies is nogal baie hoog, wat beteken dat iemand wat dalk nie lekker knie het ook maar gesukkel om hier in te stap. So, ons gaan 'n geleidelike rolstoel oprit hierso hê, wat dit baie geleidelik sal opvat, sodat vir ons senior burgers, vir mense in rolstoele, mense wat dalk bietjie sukkel met die knieë, 100% sal kan bedien, sodat hulle maklik by die kerk kan inkom. So dit is nou die projek wat nou binnekort gaan afskop. So watch this space, die rolstoel oprit is op pad waarvoor julle vir ons gevra het. Kom ons gaan kyk. So wat het nou nog alles gebeur? Wel, in Desember, wanneer dit stereotypies klein bietjie rustiger is op die Kerskalender, gaan ons begin verf. Nou wat gaan ons verf? Ons gaan die gange verf, ons gaan die kleuterkerk verf, ons gaan ons badkamers verf en ons gaan ook so bietjie opknapping doen in die badkamers. Alles gaan nie noodwendig in Desember klaar wees nie, maar die projek gaan ons oor na 2018 ook en dan maak ons alles mooi en vars. Want dit is regtig vir ons belangrik om besoekersvriendelik te wees en ook in al julle behoeftes te kan voorsien. So, mamas, daar kom 'n doekruilstasie in die badkamer wat nou die hoofbadkamer is, wat aan die kantoor se kant is. So, watch the space, dit is op pad, julle het daarvoor gevra, dit is belangrik, so dit gaan gebeur. Dan die kombuis. As ons dit 'n bietjie meer fondse inkry, dan wil ons vinniger ons kombuis oordoen. Ons kort definitief ander vloer, ons moet die kassies bietjie verander, ons kort toerusting vir die kombuis. So, ons is nog 'n klein bietjie kort daar, maar sodra ons die fondse inkry, is dit definitief die volgende ding wat ons wil doen. So neem saam in ons hande en raak deel. Dankie! Kom. Hier is ons nou in ons moederskamer. Hier gaan ook veranderinge plaasvind. Soos ons gaan die stoele wat uitgesit is vir die mamas en papas wat hier die diens bywoon, bietjie verander, dat dit meer gemaklik is vir julle en ook alles mooi saampas ten opsigte van die look and feel van ons gebou. Nou,
Ons wil vir julle bitter baie dankie sê. Vir almal wat al reeds hande gevat het saam met ons en wat donasies so mondelik gemaak het in ons bankrekening. Julle is sterre. Ons het nou op R82.920. Fantasties! Kan hy woep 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 woep. Ons is so dankbaar. So, hoe werk dit? Nou, wat gaan ons nou maak? Wel, julle is nog steeds baie welkom om donasies te maak met die verwysing Projek 500K of sit net in 500K. Ons gaan weet waarvoor dit is. En sodat ons die ander projekte wat ons bitter graag wil doen kan klaarmaak, soos die kombuis en veranderinge in die badkamers en al daai dinge. So, dankie gemeente dat julle saam met ons hande vat. Hierdie is ons huis, my en jou huis. En dankie dat julle saam vir ons help om aan hierdie huis te bou. Prys die Here. Sondag die 19de die aand kyk ons saam 'n leierskaps-DVD van Craig Groeschel. Hy's 'n wêreldbekende prediker oor wat praat oor jou kapasiteit. God het vir jou kapasiteit gegee as mens en hy wil dit graag hê jy moet dit ontgin. En Sondag aand help hy ons om ons te ontdek hoe ons dit kan ontgin. Liewe gemeente, volgende Sondag groot dag. Dit is die julle weet dit Kersdiens in ons gemeente. 26 November, volgende Sondag, hou dit in die dagboeke, bring die hele familie, dit gaan 'n baie lekker dag wees. Ons gaan lekker, soos julle weet, kuier na die diens, en dit gaan 'n ongelooflike mooi Kersdiens wees. Nooi die vriende, nooi die familie, bring die kinders, en kom kuier lekker saam, volgende Sondag om 9 uur. Jingle bells, jingle all the way, all the fun we're gonna have.